Ek het begin as 'n algemene werker, opgeskuif na 'n trekkerdrywer. Ek het alle algemene werk het ek gedoen. Vandag is ek nou die teamleader. Het was altyd my droom gewees om eendag self 'n span mense te kan met 'n span mense te kan werk en ek het nie gedink dat gaan op die einde van die dag waar word nie, maar dit het toe op die einde van die dag. Ek is bly vir hulle wat dat kan gesien het in my. Ek is bly vir hulle en my familie se ondersteuning, hulle support my baie. Maar ja, dit is uitdagend. En kyk, die span is 'n klomp jong mense. Span jong mense en ek wil graag laat hulle ook kan leer waarmee ek besig, wat ek geleer het, wil ek ook graag laat hulle ook kan leer. Dit is vir my, ek geniet dit om iemand anders te kan wys, te kan leer wat ek geleer het. Ek dink dit is belangrik om iemand anders jou kennis te kan gee wat jy het. Kyk, hier is nou niks. Niks blare, lote, niks nie. En op die einde van die dag en dan sien jy 'n vrug van niks af nie. En die vrug gaat op die einde van die dag vir ons kelder toe en hy kom in 'n bottel en jy drink hom en ja, dat is nogals iets uitdagend. 'n Mens sal nooit kon dink waar kom wyn vandaan nie. Kyk, die mis, dis koud, dis winter, dis harde werk, son skyn, wind, reën. Die mense is in die wingerd, so ja, dit is wat agter die Black Oyster Ketchup bottel is. En hierso kyk die mense, hulle is gewillig. Dit is bietjie is koel vanoggend, maar ja, hulle is gewillig.